gaan sommer hier onder vis. Gaan jy nog of kom nie? Ek gaan nou. Oké. Ek gaan sommer hier onder by die mannetjie. Gaan kyk. Ja. Okay, man. Hele liefie. Kasse. Hele mooi. Hele. Ons gaan een visje vangen. Ons gaan een visje vangen. Ons gaan een visje vangen. Oh ja. Oh ja. Dan maak je tuin nat. Ai. Ja, ek het nou by die pad na die water sien. Ja. Hoe was je aan toe? Lekker koning. Was het lekker? Rustig. Was het al terug nog nie? Maar hulle kom seker later. Hulle is op pad. Ek weet. Ja, dat is echt een lekker moeg wees. Oké, Kas, hier. Oké, dankie, Kas. Ja, voor kijk wat kan ik krijgen wel. Ja, want ik het echt van nou pad moet doen. Voor die mensen nou oorvat haal. Ja, dan. Maar ik zie het niet later zijn. Ja. Oké. Bye. Ja, zoals jullie kan zien, vakantiemensen genieten hier in Kleinmond. Zoals jullie kan zien, parking is vol karren. Zoals jullie kan zien, vol karren. En ja, dat is erg mooi. Even daar bij die gras, er zijn ook mensen wat braai. En hier is mensen wat swem. En ja, dat is wel lekker hier zo. En ja, maar mannen, welkom bij CBR. En hier in Kleinmond. Ik ga nou kijken om een vis te vangen hier zo. Het water lijkt lekker zoals jullie kan zien. Ja, dat is erg mooi zo. En mannen, ik heb jullie gezegd, ik ga een video doen. Ik ga voor Christmas gaan ik een vis vangen. Goed, maar ik heb nou niet daarbij uitgekomen. Van verschoning voor jullie. En mannen, het was bezig geweest. Ons was aan de gang geweest en goed. En toen kan ik niet gaan vis vangen, goed niet. Ik heb bij Blauwbak gaan werken goed, maar nu heb ik een gelegenheid om te gaan vis vangen. En mannen, hoef voor mij rarig einfach hier in Kleinmond, wat ik seenbaas of een kabeljauw of salmon of enige vis wat bijt. Die monster wat ik gebruik is die aas. En ja, ik heb van de Dangelands een nieuwe goed vandaag zo. Ik heb al een nieuwe hoeken. Ik heb al een nieuwe stok, 15 voet. En zo kan ik getrouw, die 6000. En ja, maar kom eens gaan kijken. En dan wijs ons vir julle. En anders soos ek sê, wat te voorre is dit om by die see te wees. En ja, maar ja, dit is lekker. Maar dat ek maar gauw my aas goed insit. En kom ons sit 'n lyn in die water en kyk ons of ons iets kry, manne.
Dit is die mossel wat ek gebruik. Die byt is 'n wit mossel. Vir galjoen, vir hotties, vir seebras, vir pelman. Enige vis, hulle is 'n sagte aas soos wat julle kan sien. 'n Lekker sagte aasie. En ja, maar ek gaan nou aansit dan gaan ek julle wys hoe of wat iets kry man. Manne, ek is bietjie saam met Corrie hier so by die water. Ek gaan vir Corrie 'n vis gee. Styf. Hij is daar. Ja. Lekker. Ja. Goed. Ja. Dat is een put.
Sy man. Ja. Manne, wat lekker voordag is hierdie. Dit is 'n hottie. Wat ons gevang het. En ons gebruik die mossel. Met Dingelandse sirkel. En kyk hoe mooi is hierdie hottie. En ja, maar kom ons gaan kry nog. Sê manne, welkom by CVR. En vir almal op YouTube, welkom by CVR Instagram Twitter. Manne en kykers, ek wil net vir julle elkeen sê voorspoed met die nuwe jaar 2026. Manne, ek het nou hierdie jaar het ek meer gewerk in Desember. Ek het vir julle gesê ek gaan by die see wees. Ja, ek het nog nie by die see gewees nie, Wiete was ook besig. Maar ja, soos wat julle kan sien, ons is hier by die see. Wat 'n mooi voordag, die son skyn. En ja, ek en Wiete is nou vandag hier. Wiete het al 2 hotties. En ek kan nou 'n mooi hottie te vang. En kyk vir ek al by jou later. En ja, maar ons gaan vir julle wys as ek 'n vis vang. En ja, maar geniet die video. En dan wys ons vir julle later. Nou sê, dit is net 'n lekker mosseltjie. En kom ons gaan gooi. Maar gaan hem stop, hè? Ja, hoe? Ja! Yes, like. Yes, die Corrie het net teruggestap manne. Dis hy vas. Maar hy kom. Ja! Putottie. Yes, daar is 'n mooi hottie. Jy het in sy bek gegooi, né? Jo! Jo, hy's 'n mooie. Ja! Yes, die manne check hierdie ding. Sê. Ja manne, kyk hoe mooi is hierdie opmosse wat ek weer gewys het. En ja, ek het net 'n pas gegooi, teruggestap, sak my stok. En ja, dit is regtig 'n voorreg. En ek wil net vir Wiete en vir Dingeland ook dankie sê, maar vir Wiete dankie sê wat ek by is. En ja, en dan gebruik ek die 15 voet en 6000 van 'n Dingeland. En ja, maar kom ons gaan wys vir julle nog. Sê manne, nog 'n hottie. Ja,
dit is nou mooi op 'n mosseltjie. Ja, lekker, het lekker gehak. En ja, lekker braaivisie, manne. En ja, ek wil net vir elkeen van julle wil ek sê, ja, ek hoop julle nuwejaar geniet en julle Kersfees. En ek het myne geniet, ek het gewerk en ek het my werk geniet. Dus ek het nou nie by water gewees nie, maar ja, dit was lekker gewees en ek is nou dankbaar wat ek voorreg het ek nou hier by water. En ja, nou het ek my visse gevang en ek gaan nou my visse lekker braai. En ja, en soos ek sê, so like and subscribe en enjoy my video and see you next time.